Die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Geliefdes in die Here, dit is 'n Opstandingssondag en dit is het die gelowiges mekaar gegroet op die eerste opstanding. Die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan en daarom groet ek vanoggend vir u met hierdie woorde. Die Here het opgestaan. Broers en susters, dit is inderdaad 'n dag om te juig en 'n dag om te jubel, want die graf kon hom nie hou nie. Hy het uit die dood uit opgestaan en daarom sê die apostel Paulus dat dood, waar is jou angel, en doderyk, waar is jou oorwinning? Maar broers en susters, hierdie dag, geliefdes in die Here, maak ons ook opstandig. Dit maak ons opstandig om teen die verkeerde dinge opstandig te word. Om op te vat met wat ons sien wat verkeerd is en wat nie die koninkryk van die Here dien nie, om daarteen opstandig te raak. Dit maak ons ook opstandig teen ons eie sonde en ons sondigheid. Wanneer ek in my eie lewe kyk, dan sien ek die sonde en die verkeerdheid. En ek sien die tekortkominge. En dan hoor ek baie keer mense sê, en ek sê baie keer dit myself, dat ek is maar net 'n mens. Maar dierbaar is hierdie woorde werk. Want jy sien, die apostel Paulus sê dat die opstandingskrag wat vir Jesus uit die dood het opgerig het, is dieselfde krag wat vir ons tot ons beskikking is. Daarom kan ons nie sê ons is maar net 'n mens. Die opstandingskrag van die Here is vir ons beskikbaar om op te kan staan, om die duiwels binne in ons te konfronteer en om die slegte gewoontes wat ons het, om oorwinning daaroor te kry deur die opstandingskrag van die Here. Mag die Here ons die krag en die genade gee om op te staan saam met hom uit die graf uit en om te lewe en die lewe in oorvloed wat hy vir ons kom gegee het, dat dit deelagtig raak van elke een. Die Here seën u. Mag u geseënd wees.